Goeiedag alle recordlesers. Ek is Esmarie Foster. En ek is Stefan Becker en ons is die hoofleiers hier van Hoërskool Garsfontein af. En ek wil net sê aan alle medematrieks wat begin met rekordeksamen, baie sterkte. Ek weet die afgelope 2 jaar was nie maanskyn en rose nie, maar ons staan op die drempel van sukses. Mag dit goed gaan. En al my garsies, ons het die werk ingesit, ons het die moeite ingesit. Dis nou die tyd. Byt vas, druk deur, laaste 4 maande. Ons het hierdie.